Ja. Jy ken mos die sekere vrou wat die guns van die Here ontvang het. Prys die naam van die Here. Halleluja. Ek wil vanmôre vir u sê terwyl sy vir Haman aankla. Prys die naam van die Here. Manne van die Here, jy moet een ding weet vanmôre, dat die vroue van die Here, halleluja, se waarde sê spreekdigter Salomo, is ver bokant korale. Prys die naam van die Here. Verstaan die autoriteit, die mag en die gesag wat die Here ook aan die vrou gegee het. Die koning sê begeer wat ek vir jou moet doen. Halleluja, al wat jy ook alles het. Halleluja, sal dit aan jou toegestaan word. Here, ek kan dit. Halleluja, die vroue, manne van die Here, moenie die vrou minderwaardig ag nie. Die vrou, halleluja, dra die seën van u. Halleluja. Weet dit van vanmôre af. Sy is hooggeag. Halleluja, die seën van u rus op haar en is uit haar uit op u. Prys die naam van die Here. Halleluja, haar vader is ver bokant oor haar. Ek weet, ek wil vanmôre vir u vinnig los by u. Halleluja, ek hou nie net van hy ding. Halleluja, halleluja, ek en my vrou moet stry nie. Halleluja, omdat ek weet wat, halleluja, op die vrou rus vir my. Prys die naam van die Here. As julle nog nie geweet het, die weet dit van vandag af. Prys die naam van die Here. Halleluja. Bly by haar, staan by haar. Prys die naam van die Here. As jy mooi geluister het na die boodskap wat jy uitgegaan het. Halleluja, hierdie vrou het niks gehad nie. Prys die naam van die Here, maar sy het nie getwyfel nie. Halleluja, toe die man van die Here by haar kom om haar te sê, die laaste is moet jy voorberei. Halleluja. Prys die naam van die Here. Baie kere dan wil ons dit nie doen nie. Baie wil dit nie doen nie as hulle, hoe kan dit my laastes? Dan is dit dan niks. Halleluja, maar op die woord van die Here, halleluja, doen dit. Halleluja, die seën sal in oorvloed op u rus. In die huis, oral waar jy gaan, oral waar jy staan of sit of loop, die seën van die Here sal ryklik op u lewe wees. Prys die naam van die